Hierdie week se studie gaan oor Markus 7, asook die eerste helfte van hoofstuk 8. Aan die begin van hoofstuk 7 kraap Jesus dinge deurmekaar met sy verwerping van godsdienstige tradisie. Nietemin doen hy dit op so 'n wyse dat dit opvallend inpas is met iets wat ongelooflik relevant vir die hedendaagse Christen is. Dit volg hy op met 'n raaisel. daarmee baan hy die weg vir 'n behoorlike begrip oor die ware aard en wese van geloof. Daarna gaan hy na Tyrus en Sidon. Daar kom hy 'n interessante vrou te, die enigste persoon in die evangelies wat 'n argument teen Jesus kon wen. Dit is 'n ongewone ontmoeting. Die vrou leef tussen die lyne en vanweer haar geloof staan Jesus haar versoek toe. Met nog 'n genesing bring Markus 7 'n belangrike waarheid aan die lig dat wonderwerke ongeag hoe indrukwekkend hulle is dikwels nie genoeg is om mense vir die waarheid te wen nie dink per slot van rekening aan die godsdienstige leiers wat Jesus met mag en menening verwerp het watter nut het wonderwerke vir hulle gehad in die eerste deel van hoofstuk 8 tree die sinrykheid van brood as simbool vir die ware leer en vir tradisie na vore Hierdie verhale bevat verbasende lesse oor die betekenis en beoefening van die geloof lewe. Bestudeer hierdie week se les ter voorbereiding vir Sabbat 10 Augustus.